Op 11 November 1918, die 11de uur van die 11de dag van die 11de maand, was die groot oorlog finaal verby. 'N oorlog wat die lewe van meer as 38 miljoen soldate en burgerlikes gekos het, so wat 17 miljoen dooies en 20 miljoen gewondes. Die totale Suid-Afrikaanse ongevalle was ongeveer 18.600, met meer as 6.600 wat met hulle lewens geboet het. Hierdie Afrikaanse verwerking van die gedig deur Lawrence Binyon, For the Fallen, word opgedra aan almal wat gesterf het in Wêreldoorlog 1 en die oorloë daarna, met spesifieke verwysing na die Bosoorlog. November 2016. Met trotse danksegging, 'n moeder vir haar kinders, rou beklaag Engeland haar dooies oor die see. Hul vlees van haar vlees, gees van haar gees, vir vryheid die dal van die dood betree. Plegtig die dromse ritme wat van respek getuig, weer klinkend droewig in 'n ewige baan, daar is musiek te midde van verwoesting en roem wat skyn op elke traan. Met lied die slagveld betree, hul was jonk, met vaste tred, oë gerig, verseker en gloeiend, getrou tot die einde teen die risiko's onbeperk, het hul geval met gesigte na die vyand bloeiend. Hulle sal nie verouder soos ons wat agterbly, en lewensjaar sal hul nie vermoei of verdoem. Met die son se ondergaan en in die oggend sal ons hul onthou, weer eens noem. Met hul vrolike kamerade mengel nie meer, of sit aan om familietafels tuis, het geen deel aan ons take dag na dag, waar ons slaap, anderkant die see gedruis. Soos die sterre wat voortskyn lank na ons en oor die hemelruin voortmarcheer in baan, so sterre wat flikker in donker tye, tot die einde, sal hulle voortbestaan.